Die landbouwweeklikspan kuier hierdie week by bekroonde Rousselier van Laaste Drif wat uitgebreide vrugte en groentebelange het in Ceres, Touwsrivier en aan die Weskus. Ons loer in by die Balfour Hooidag en in Groei gesels ons met Steve Nell. Ons maak 'n draai by King Price en Benny van Rooi van Growbank praat oor tegnologie in die bankwese. Ons kyk na nuwe gereedskap van Agri Technovation. Doc Fafa beskryf holistiese parasietbeheer en daar is ons gereelde entrepreneurs insetsel. Kom vat die pad saam met landbouweek. In samenwerking met Afgri Landboudienste, jou landbouvernoot vir generasies.